Welkom by Zinzile Life. Ek is Dr. Henriette Smith en vandag se onderwerp is 12 gesonde maniere om eensaamheid na 'n opbreek te hanteer. Na 'n opbreek kan het aantreklik wees om jou hartseer in Rocky Road Roomhuis te verdrink of om jou aande op Facebook te spandeer om jou voormalige liefling te volg of stalk. Gelukkig is daar alternatiewe om jou eensaamheid te verlig wat jou middellyf en selfbeeld minder skade berokken. Die tyd wat jy op jou eie spandeer, kan jou voorberei om aan te gaan. Probeer hierdie idees om jou herstel te bespoedig en jou hartseer te verminder. Oorkom isolasie. Daar is 'n groot verskil tussen alleen wees en eensaam wees. Maar toch, sosiale ondersteuning en interaksies is noodsaaklik vir jou geestelike en fisiese gesondheid. Dis hoe jy verbind bly as jy jouself ontkoppel het. Nommer 1. Praat daaroor. Jou vriende en familie kan jou die troos en aanmoediging gee wat jy nodig het. Vra wat jy wil hê, of het 'n drukkie is as jy huil, of 'n klankbord, terwyl jy uitvind wat jy volgende gaan doen. Nommer 2. Gaan jou kontakte na. Vul enige leë ure in deur na ou vriende en kollegas uit te reik. Nooi 'n voormalige kollega vir middagete. Nommer 3. Gee vrywillige dienste. Om aan 'n liefdadigheidsnetbalwedstryd of fondsinsamelingsveldtog deel te neem, is 'n uitstekende manier om jou netwerk uit te brei en jou aandag van jou ex weg te skuif. As 'n bonus, as jy op ander fokus, sal dit jou help om gelukkiger en tevrede te voel. Nommer 4. Streef na gemeenskaplike belange. Soek nuwe kuierplekke. Sluit aan by 'n meet-up groep of gaan na 'n konsert waar jy omring sal word deur ander wat jou liefde vir wetenskapsfiksie of Franse kookkuns deel. Nommer 3. 5. Reik uit. Daag jouself uit om met ander mense kontak te maak. Gesels met die kelderin by 'n koffiewinkel. Sê vir jou buurman dat sy grasperk mooi lyk. Verander jou denke. Dis wonderlik om vriende en familie aan jou kant te hê, maar jy moet ook na jou verhouding met jouself kyk. Die aanpassing van jou persepsies beskerm jou teen eensaamheid, ongeag wat in jou liefdeslewe aangaan. Nommer 1. Aanvaar jou gevoelens. Jy sal waarskynlik ongemaklike emosies ervaar soos woede of jaloesie. As jy die waarheid in die gesig staar, kan jy leer en groei. Nommer 2. Skryf dit uit. As jou gevoelens intens en in konflik is, kan dit help om 'n dagboek te hou. Let op enige hindernisse wat jou geïsoleer hou. Miskien voel jy verleë oor die feit dat jy enkellopend is, of vermy jy gemeenskaplike vriende omdat jy nie in jou ex wil vasloop nie. Nommer 3. Soek inspirasie. Hartseer is 'n algemene toestand. Luister na liedjies wat jou herinner dat jy nie alleen is nie. Kies rolmodelle wat 'n gelukkiger lewe opgebou het nadat 'n verhouding geëindig het. Nommer 4. Bly aktief. Bestry die blues deur te oefen of die skoonheid van die natuur te bewonder. Selfs deur taakies te verrig of onkruid uit te trek, kan jy jou aandag aftrek van herinneringe wat op die oomblik effens te sensitief is. Gee jouself bonuspunte vir iets nuuts. Nommer 5. Lag en speel. Dit is makliker om ander te lok as jy vreugde en energie uitstraal. Neem deel aan aktiwiteite waarvan jy hou en soek geleenthede om iemand anders se dag op te helder. Dwing jouself om te glimlag en binnekort word dit outomaties. Nommer 6. Leef in die oomblik. Onthou dat jou situasie tydelik is. Neem dit een dag op beslag in plaas daarvan om oor die verlede te top of oor die toekoms te bekommer. Nommer 7. Bid daaroor. Jou geestelike geloof en gemeenskap kan 'n bron van krag wees. Besin oor jou doel en watter soort verhouding jy soek. Dis natuurlik om met eensaamheid te worstel nadat 'n romantiese verhouding beëindig is. Soek praktiese maniere om weer met mense te konnekteer en jouself met vriendelikheid en deernis te behandel. As jy konstruktief met eensaamheid omgaan, sal dit jou help om te genees en die nuwe liefde te vind wat jy verdien.